Goeiedag. Ek is Lenet van Schalkwyk met die midweek weervoorspelling. Daar is 'n bolig trog op pad wat die weer oor die westelike dele van die land gaan beïnvloed en net hierna kyk ons na die weer tot en met Goeie Vrydag. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Op Woensdagoggend verwag ons mistige toestande langs die Weskus en ook langs die Suid-Kaapse kus. Maar ons verwag steeds baie warm toestande oor die westelike binneland en enkele donderstorms gaan opsteek oor Namibië en die westelike dele van Suid-Afrika. Soos wat 'n boligtrog nader beweeg vanuit die weste, kan reënbuie oornag voorkom in die westelike helfte van die Noord- en Wes-Kaap, insluitend in Kaapstad, terwyl motreën langs die oostelike plateaurand gaan voorkom in Mpumalanga en Limpopo. Donderdag verwag ons koeltoestande op die Hoëveld van Mpumalanga, waar dit bewolk sal wees aanvanklik. Oor die westelike dele van die land kan reën- en donderbuie voortduur. Dit sal sorg vir matige temperature, veral oor die Weskus, met baie warm toestande oor die Oos-Kaapse binneland. Reënbuie word steeds verwag in die weste, oornag Donderdag deur na Vrydagoggend, en motreën kan weer teen die oostelike plateaurand voorkom, maar geen reën word oor Gauteng, Noordwes en die Vrystaat verwag vir Vrydag nie. Verspreide donderstorms gaan uitbrei na die westelike helfte van die Oos-Kaap op Vrydagmiddag, terwyl dit warm sal wees oor die provinsie as ook in KwaZulu-Natal. Woensdagmiddag sal warm tot baie warm wees oor die Wes- en die Oos-Kaapse binneland en ons voorspel 35 grade in Beaufort Wes en Graaff-Reinet. Kaapstad met 'n maksimum van 25. Oornag bly temperature hoog onder al die wolkbedekking oor die westelike helfte van die Noord- en Wes-Kaap, maar dit sal koud raak op die Hoëveld van Mpumalanga met 'n minimum van 12 in Ermelo. Donderdag weer eens warm toestande vir die 3 Kaap-provinsies, maar dit sal ook warm wees in Gauteng met 28 grade in Pretoria en 26 in Johannesburg, Durban met 'n maksimum van 27. Goeie Vrydag begin met koue toestande op die Hoëveld en in die Oos-Vrystaat, terwyl dit 'n matige oggend sal wees oor die westelike dele van Suid-Afrika. Daarna verwag ons warm toestande oor 'n groot deel van die land met 27 grade in Durban, Richards Bay en Pretoria, maar 23 in Kaapstad en 25 in George. Ons voorspel 'n maksimum van 28 in Oos-London. Woensdag verwag ons taamlik sterk wind langs die ooskus, terwyl dit lig sal bly oor die oostelike helfte van die land. Matige wind word oor die westelike binneland verwag en 'n fris suid- tot suidweste wind sal waai langs die Weskus. Donderdag voorspel ons matige wind vir die Weskus en 'n taamlik sterk noord- tot noordweste wind oor die westelike binneland. Die wind sal sterk uit die noordooste waai langs die ooskus, veral langs die Wildekus en die suidkus van KwaZulu-Natal. Vrydag verwag ons steeds matige wind oor langs die Weskus met 'n winderige middag oor die Karoo gebiede en 'n sterk noordooste wind wat voortduur langs die ooskus. Dis die weer tot Vrydag. Geniet die week.